Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Sondag, die 21ste Januarie 2024. Ons doen die nuus in kollig en ons panel het rapport kortliks en ons hoofopskrif sê Dricus is die nuwe UFC kampioen. Die voorblad van die rapport. Matfield en Gibbs bemark bedenklike crypto skema. Uitgevang karoppasser se 27 pretritte met my motor. Eksklusief Gerko angsnag toe Terros my skiet. Wel, Dricus de Pussy is ons nuwe kampioen in die UFC. Sommige mense doen dit vir die pret, ander doen dit vir roem en rykdom. Dit is Dricus de Pussy se motivering vir sy geveg in die UFC teen Sean Strickland. Toe precies sê die geleentheid om die gordel te wen, is baie meer werd as wat een mens ooit sal kan dink. Ek wil sorg vir die beste moontlike nalatenskap. Dit is die titelgeveg en dit is massief. Hy sê wanneer jy een hele nasie achter jou staan en wil hê jy moet wel slaap behaal, is dit soveel meer werd as enige persoonlike doelwitte. Toe precies het bygevoeg dat die toeskouers waarde vir hulle geld sal kry, ongeag die uitslag van die geveg. Baie geluk, Dricus de Pussy, jy is een eister. Stapels onverwerkte mynbou aansoeke, wat tot by die plafond strek, kantore wat soos 'n crash lyk, en korrupte ambtenare wat sakgeld eis om hulle werk te doen. Dit is wat mynbou maatskappye en hulle verteenwoordigers aantref, wanneer hulle die streekkantore van die departement van minerale hulpbronne en energie besoek in 'n poging om lisensies vir hulle bedrywighede te kry. Die Sondagkoerant het die afgelope week met verskeie belanghebbendes met diepende ervarings van die mynbedryf gepraat nadat opspraakwekkende syfers oor die departement se gesloer met mynboulisensies aan die lig gekom het. Vrees dat oud-president Jacob Zuma 'n martelaars vergeet kan word, het die ANC laat besluit om geen tigstappe teen hom te doen voor die verkiesing nie. Dit beteken die voormalige partyleier sal kan voortgaan om straffeloos stemme vir die nietgestigte MK-party te werf, selfs al is hy steeds 'n lid van die nasionale uitvoerende komitee van die ANC. Die besluit om die kwessie kantlyn toe te skop is donderdag aand geneem op 'n noodvergadering van die party se sogenaamde kruiskamer vir die verkiesing, so die Sondagkoerant verneem. Terwyl pasiënte ure lank in toue moet staan by staatshospitale en dagklinieke, sit honderde jong dokters steeds sonder werk. Die regering het reeds nie genoeg geld om die dokters by staatshospitale aan te stel nie en die landse gesondheidsbegroting sal in die volgende 3 jaar met net meer as 3% groei. Die tienermeisie van George, wat die laaste paar maande saam met haar ma teen kanker geveg het, sy leukemie, is in remissie. Die Sondagkoerant het verlede maand berig oor Danny Skoeman wat 17 jaar oud is en haar ma, Devlin, wat 50 jaar oud is, wat die afgelope bykant 6 maande in die sonderlinge posisie is dat kanker by albei gediagnoseer is. Devlin word reeds vir borskanker behandel. Danny is op 27 December saam met haar pa Dirk na die Netwerk hospitaal in Kuilsrivier vir haar vierde sessie chemobehandeling. Die DA parlementslid Galeb Kalitsja, wat die week op dramatiese wyse sy uittrede uit die party aangekondig het, het 10 maande gelede nog gasheer gespeel vir John Steenhuisen, DA leier, sy oorwinningspartytjie in die party se kieskongres in Johannesburg. Kalitsja was een van die eerste DALP's om in 2019 in die openbaar steen uit te spreek vir Steenhuisen se destydse veldtog om as tussentydse leier van die party aangewys te word. Op 31 Oktober het hy getweet hy is nie stil gemaak nie en Israel is besig om 'n volksmoord te pleeg. Volgens Kalitsja se bedankingsbrief wat hy die afgelope week aan Helen Zille, voorsitter van die DA se federale raad gestuur het, het hy nie in die tweet probeer voorgee dat hy namens die party gepraat het nie. Willem Honiebal was die mede-eienaar van 'n klein ingenieursmaatskappy, 'n man sonder vyande. Toe sterf hy een middag in November op pad huis toe van die werk af in sy 15 jaar ouwe Ford Focus in 'n koel reën en laat sy vrou van amper 37 jaar met die tergende raaisel. Waarom sou iemand juis vir Willem wou afmaai? Dit is nou 2 maande later en Eloise Honiebal van Malanshof in Johannesburg is niks nader aan 'n antwoord nie. Alles dui daarop dat Willem spesifiek geteken is. Die skieter en sy makkers was in 'n Volkswagen Polo. Altesaam 65%
Van die onderskeidings in 2023 matriekeksamen is behaal deur leerlinge in laar kwintiel skole, oftewel skole waar geen of min skoolfondse betaal word nie. Dit is een van die min ligpunte aan die einde van nog 'n moeilike matriekjaar. Dit is verblydend dat staatsskole waar geen skoolfondse betaal word nie, se bydra tot die kring van uitblinkers al hoe groter word, soos die Jacques Teken, hoof van die Federasie van Beheerliggame van Suid-Afrikaanse skole. Dit wys jou wat moontlik is in skole wat bestuur word deur mense wat werklik vir kinders omgee. Die amptelike matriekslaagsyfer wat Angie Motshega, minister van onderwys, donderdag bekend gemaak het, is 82,9%. 'n Voormalige beroepsjagter wat blind gelaat is in sy regter oog nadat 'n grassnyer 'n klip opgeskiet het, moet 8,9 miljoen rand se skadevergoeding van die Tabazimbi munisipaliteit kry. Die Pretoria se Hooggeregshof het beslis bykans 13 jaar na die voorval op 16 Januarie 2011 dat die munisipaliteit aanspreeklik is en die geld moet oorbetaal. Hy het destyds in sy motor gery toe 'n klip, 'n raps kleiner as 'n 50 sent muntstuk, opgeskiet het en hom in die oog getref. Dit het gebeur toe 'n trekker grassnyer van die plaaslike munisipaliteit met 'n waantjie oor grys gery het. Karla Pretorius is nog nie klaar met netbal nie. Dit is die goeie nuus vir die Proteas nadat hulle verlede maand twee staatmakers, Pumza Maweni en Bongi Msomi, en die nasionale afrigter Nomme Plammer gegroet het. Die 33-jarige Pretorius het ook haar toekoms in oënskou geneem en besluit dit is nog nie tyd om uit te tree nie. Ganiel de Villiers het vrydag sy naam in dik swart letters in die Dakar tydren se boek van legendes geskryf. Hy was 7de in die topklas van motors in sy Toyota Gazoo Racing Hilux, maar sy bestendigheid het aan hom 'n nuwe rekord besorg. Hy het aan die meeste agtereenvolgende Dakars voltooi in die geskiedenis van die moordenaar wedren, 'n ongelooflike 21 wedrenne. Baie geluk aan Ganiel. Tappa Henning en Nigel Owens beskryf Jaco Piper as een van die grootes nadat hy sy uittrede as 'n rugby skeieregter aangekondig het. Die 43-jarige Bloemfonteinse prokureur wil meer tyd saam met sy vrou Zenobia en twee dogters deurbring. Piper wil ook meer aandag aan sy groeiende sakebelange gee nadat hy 17 jaar lank 'n professionele skeieregter van rugby was. Die Cheetahs het gister 'n hartverskeurende nederlaag gely, maar is tog deur na die uitloopfase van die uitdagbeker reeks om in die 88ste minuut op die telbord geklop te word, veral nadat die Cheetahs vir 'n goeie uur lank met net 14 spelers moes speel, is dit 'n harde klap, maar die een moet die Cheetahs op die ken vat. Ayonak se 3 strafskoppe agtereenvolgens in die 83ste, die 85ste en weer in die 86ste minuut was die spreekwoordelike strooi wat die kameel se rug gebreek het, want na die derde een het die Franse klubspan onder die palle gaan druk en die drie veld doel om met 28-27 te seëvier. Om die bulle op die warmste tyd, naamlik 3 uur in die middag, op 'n warm somersdag in Pretoria, op Loftusversveld, aan te vat, was die perfekte resep vir 'n groot dragsla vir Bordeaux Bagles. Die besoekers het in 'n stadium die ligblouers se gerieflike voorsprong van 40-21 na 43-40 laat krimp, danksy twee vinnige drie deuries enorme Samoaanse losvoorspeler, Davita Tatafo, was dit in die laaste minuut 'n paar benoude oomblikke voordat die bulle 'n sege van 46-40 teenoor Bordeaux beklink het. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkie for you. Jy is welkom om vir Diana of Susan by 082-390-3399 te kontak. Hulle sal jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Dis half van dag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename dag vir julle en baie geluk vir Dricus met sy oorwinning.